Goeiedag, baie welkom by Tabernadei se online diens. Vandag gesels ons rondom die tema die Koninkryk van God. Nou die Koninkryk van God is nie 'n geografiese of wetenskaplike studie van die aarde se oppervlak of fisiese eienskappe nie. Maar die Koninkryk van God is 'n geesteswêreld waar God heers en waar ek en jy kan deel hê in die ewige lewe. Jesus bid in Johannes 17 vanaf vers 6. Dan sê hy: Ek het u naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort en u het hulle aan my gegee en hulle het u woord bewaar. Ons sien hier dat Jesus die hoogste vorm is van hoe God homself kom openbaar het aan die mens. Johannes 3 vers 17 lees ons: Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kon word. Nou, hoe het Jesus hierdie wêreld gered? Hy het die Koninkryk van God kom vestig en dit gebring. Vir my en vir jou, deur prediking en 'n demonstrasie van die Heilige Gees se werkinge, byvoorbeeld wonderwerke, genesings en bevryding. Nou, Jesus gebruik in Matteus 13 'n voorbeeld van gelykenisse, hoe hy die Koninkryk van God deur prediking aan ons verduidelik. Hy gebruik 4 gelykenisse in Matteus 13. Ons begin met die eerste een wat sê: Die Koninkryk van God of van die hemele is soos 'n mosterdsaad. Dis Matteus 13 vers 31 tot 32. Die Koninkryk van die hemele is soos 'n mosterdsaad wat 'n man neem en sy land saai. Wat wel die kleinste is van al die soorte saad, maar as dit gegroei het, groter is as die groentesoorte en 'n boom word, sodat die voëls van die hemel kom en nes maak in sy takke. Wat Jesus hier vir my en vir jou leer is dat ons moenie die krag van die Koninkryk van God minag nie. Dat ons moenie die krag onderskat nie. So ek en jy moenie die krag van 'n vriendelike woord vir iemand of die krag van om in te tree in gebed of vir iemand te bid vir genesing of die krag om ietsie kleins vir iemand te doen onderskat nie. Ons moet vertrou dat God hierdie ietsie klein sal laat groei tot iets groots. Die volgende voorbeeld wat Jesus gebruik is die gelykenis waar hy die Koninkryk van God vergelyk met suurdeeg. Dis vers 33. Hy vergelyk dit met suurdeeg wat 'n vrou neem en in 3 mate meel inwerk totdat dit heeltemal ingesuur is. Wat Jesus hier vir ons leer is die wat beklemtoon die transformerende krag wat die Koninkryk van God het. Want jy sien, suurdeeg het die vermoë om 'n hele brood te beïnvloed of 'n hele brood te transformeer. Laat ons met God toelaat om ons lewe totaal en al te transformeer, om beheer te vat in elke area van ons lewe, nie net in ons liggaamlike nie, maar in ons sielsdimensie en in ons geestesdimensie. Ons moet toelaat dat hy ons totaal en al kan transformeer, sodat ons weer die transformerende krag vir die stad en provinsie daar buite kan wys. Ons vriende, ons familie, die gemeenskap en by die werk. Derdens vergelyk Jesus die Koninkryk van God is soos 'n skat wat verborgene is in die saailand. Dis vers 44. Wat 'n man kry en wegsteek en uit blydskap daaroor gaan hy en verkoop alles wat hy het en koop daardie saailand. Jesus vergelyk hier hoe kosbaar en onvergelykbaar die Koninkryk van God is. Eerstens moet ek en jy erken dat God se Koninkryk kosbaar is. En as ons besef dat dit kosbaar is, moet ek en jy ons verhouding met Jesus Christus en met God prioritiseer. Ons moet besef dat ons dalk opofferings gaan moet maak, soos hierdie man wat alles gaan verkoop het om hierdie saailand te kon koop waar die skat begrawe is. En hy het dit met blydskap gedoen. Daarom moet ons besef dat ons gaan moet opofferings maak vir die Koninkryk van God met blydskap. Want ek en jy weet dat die Koninkryk van God bied baie meer as wat die wêreld vir ons kan bied. Laastens vergelyk Jesus die Koninkryk van God is soos 'n net wat in die see gegooi word en van elke soort bymekaar bring. En as dit vol geword het, trek hulle dit op die strand uit en gaan sit en maak die goeies in bakke bymekaar. Maar gooi die slegtes weg. So sal dit wees in die volëinding van die wêreld. Die engele sal uitgaan en die slegte mense onder die regverdiges uit afskei en hulle in die vuur oontgooi. Daar sal geween wees en geknars van tande. Dis Matteus 13 vanaf vers 47 tot 50. Hier waarsku Jesus ons oor die finale oordeel.
Sien, ek en jy moet leef met 'n ewigheidsperspektief. Ons moet besef dat elke keuse wat ons maak, maak saak, elke dag. Ons moet streef daarna om regverdig te lewe, as geregverdig is te lewe. So wat is ons opdrag? Ons opdrag is om die koninkryk wat Jesus Christus gebring het of gevestig het, voor te sit in woord en daad. Matteus 28 is hierdie opdrag wat ek en jy het om te doen en wat ons moet voortsit om hierdie koninkryk te vestig en hierdie koninkryk te bring vir die gemeenskap. Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Maar hoe? Begin klein soos 'n mosterdsaadjie. Laat toe dat God jou lewe transformeer soos suurdeeg. Besef dat die koninkryk kosbaar is soos 'n skat en leef met 'n ewigheidsperspektief en streef daarna om die koninkryk sigbaar te maak vir mense om jou. Ek sluit af met Matteus 6 vers 33. Soek maar eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Kom ons bid saam. Dankie Vader dat U Seun Jesus Christus vir ons gestuur het om U koninkryk te kom openbaar. Dankie dat ons kan deel hê in hierdie koninkryk. Here, help ons om hierdie koninkryk sigbaar en tastbaar te maak vir die mense om ons. In Jesus naam. Amen.